Goeiedag en baie welkom weer by jou Lewelig dagstukkie, dag 305. En ons tema is, laat skyn jou lig. Genesis 50 vers 20. Julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. Laat jou lig skyn waar jy is, sonder om te wag vir perfekte en gemaklike oomblikke. Laat jou lig skyn. Iemand het mos heel gepas opgemerk, as jy wag vir die regte oomblik voordat jy iets doen, gaan jy nooit iets gedoen kry nie. Die kuns van die lewe is om ongeag van jou omstandighede God te vertrou om te doen wat ek en jy nie kan nie. Ek het die volgende pragtige storie gelees van Jay Bufton, wat dit so mooi illustreer. Jay was met kanker gediagnoseer en dit was nie 'n maklike stryd nie. Van sy eens gespierde liggaam was daar byna niks oor nie. Die siekte het hom fisies uitgemergel. Maar weet jy wat? Niemand wat hom in daardie hospitaalkamer besoek het hom ooit hoor kla nie. Nie een keer nie. In plaas daarvan het hy 'n ligstraal geword in 'n donker plek waar hoop en vreugde maar dun gesaai was. Sy vreugde was so aansteeklik dat die verpleegpersoneel spesiaal gevra het om hom te versorg. Stel jou voor, mense wat elke dag met siek mense werk, het uitgesien om by hom te wees. Sommiges het selfs tydens hul etensure ingeloop, net om 'n bietjie van die warmte, vreugde en lag te kon kry wat hy uitgestraal het. Toe Jay uiteindelik sy laaste asem uitblaas, was sy begrafnis 'n fees van lofprysing. Een van die sprekers het gesê, God het Jay se siekte gebruik om ander na hom toe te lei. Kan jy dit glo? Daardie hospitaalkamer, wat 'n donker plek van lyding kon gewees het 'n ligtoring geword, 'n baken van hoop vir almal wat daarin gekom het. Net soos in Josef se lewe, het God die sleg en donker dinge gebruik om 'n reuse positiewe impak op baie mense se lewens te hê. Nou vra ek myself af, wat maak Jay anders as ander? Dit was nie sy gesondheid of sy krag nie. Dit was sy houding, sy ingesteldheid. Jay kon 'n ligtoring wees omdat hy geweet het dat die een wat in hom is, groter is as enigiets in en rondom hom. Hy het ook geweet waarheen hy op pad is, na sy Vaderhuis. Hy het ook in 'n persoonlike verhouding met God, sy Vader, gelewe. Daarmee saam het hy nie meer vasgeklou aan hierdie lewe en alles wat ons aandag elke dag vra en ons stroop van ons vreugde nie. Hy het in God se vertreksaal gelewe. Juist daarom kon die hemelse lig alreeds deur hom skyn tot seën van ander. Die Bybel sê, ons is die lig van die wêreld, Matteus 5 vers 14. Maar hoe doen ons dit regtig? Dit begin met 'n keuse, net soos Jay. Wanneer dinge sleg gaan, of dit nou siekte, finansiële probleme of persoonlike stryd is, kan ons kla en ons koppe laat sak, of ons kan sê, Here, U is groter as dit, gebruik my nogtans. Dit beteken nie, ons ignoreer die pyn nie, maar ons gee dit oor aan God, en laat hom toe, om dit in iets goeds te verander. Skyn vandag God se lig met jou glimlag en vreugde, ongeag van. Wanneer God se lig van liefde deur ons skyn, verdwyn die donker in ander se harte. Iets om oor na te dink. Hoekom dink jy sukkel ons om ons lig te laat skyn? Wat kan ons doen om 'n ligtoring in ons donker wêreld te wees? Hoe gaan jy vandag begin om so te leef dat ander in jou lig hul pad terug na hul Vaderhuis sal vind? Here, dankie dat U selfs ons donkerste oomblikke kan verander in lig. Help ons om ligtorings te wees vir ander soos Jay.
Heilige Gees, kom skyn u krag van liefde, vreugde en vrede en alles wat u is, ook deur my, selfs in swaar en donker tye. Amen. Kom ek en jy begin ook om elke dag tyd te maak, om net weer seker te maak, waarheen is ons op pad. En hoe meer ons besef, wat wag regtig vir ons, hoe meer gaan die Gees ons vrymaak van alles, wat nou nog ons ligdoringsvensters vuil maak. Die Here seën vir jou ryklik. Liefde groete, Sjaal. Om elke dag 'n dagstukkie van Lewe Lig per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om jou naam en nommer te stuur na die nommer wat hier aangedui is vir jou. Stuur dit asseblief per WhatsApp. Jy is natuurlik ook meer as welkom om ons Lewe Lig Gemeenskap Facebookblad of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal te besoek. Shalom.